Dokter Marie. Dokter Marie. 3 maanden is 'n verpligte terapie en dan sal jy verslag weer geëvalueer. Terapie is vir mense wat hulp nodig het. So ek het geen keuse hier nie. Die raad het besluit. Dis powerful, hè? Huh? 'N Bietjie chicken soup. Chicken soup. Ek is mal oor chicken soup vir die saal. O ja, ja, ek ook. My naam is Vivian. Ek is hier want ek het 'n tekort aan serotonien. Ontspan, die groot depressie is verby. My man was fantasties. So ma was van plan om sy as te gaan strooi sonder my. Ek het jou saamgenooi. Aan vrouens in die tydskrifte en op advertensies met hulle kinders en hulle gloei so en hulle laat dit alles net so maklik lyk. Avontuur terapie is 'n geleentheid om ons kliënte bloot te stel aan 'n wêreld wat hulle nie normaalweg sou ervaar nie. Julle is nie ernstig nie. Dis veldskool. Dames, is julle reg vir hierdie avontuur? Wat is die ergste wat kan gebeur? 'N Slaapsteek, infeksie, gedrink, slange, 'n klim in die kaak, toiletpapier. Welkom by die Oranje Rivier. Behalwe vir plase in die noorde, is dit die mees afgeleë deel van ons land. Wow. Dad would have loved this. Elana deel nie. Sy voel so mors van tyd. Hulle weet nie wat ek voel nie. As jy nie wil weet nie, hoekom het jy dan gekom? Big Bunny, ons gaan dubbel so hard saam met Rooi. Hardloop! Hou vas! Ons het niks om te drink. En ons het niks om te eet nie. Guy is 10 toe en al dood. Guy! Niemand verwacht ons vir nog 2 dae nie en dan is dit 'n dag. Wie gaan ons help? Ons moet ons self help. Hierdie is mos 'n selfhelpgroep. Toe maar, toe maar, toe. Ek het blomme gekoop. Behalwe vir 1 kg of 20. Dit is ons nie so verskillend. En ek sukkel om te staan.